Kyk, baie welkom DKNT vanaand en baie geluk met Ooswes Tuisbes. Dankie Martin vir die eerste keer saam met jou. Ja, baie welkom. Ek weet jy is oral oor die land en die wêreld. Waar is tuis? Waar voel jy die meeste tuis? Wel definitief in my huis of op die plaas, jy weet ek ons gaan hierdie Vrydag plaas, ek wil net vir 'n dag plaas toe gaan. Daar word ek weer mens, kan ek op die gras lê met 'n glasie wyn en vis vang en wat ook al. So definitief op die plaas. Onbeskryflik was seker maklik om te skryf oor die baie mooi en die pragtige en awesomeste vrou ooit, doen hy. My engel. Jou engel. Ja, dit is baie snaakse storie, weet my plaatmaatskappy, ons skryf altyd saam en hulle het 'n ander funksie gehad. Toe sit ek en Neil van Selecte sit ons saam en vinnig, ek dink dit het 15 minute gevat, dit sit ons gou saam, ek sit op die keyboards, begin ek die melodie sing, skryf ons onbeskryf, ek net vir doen my. En ek dink in die woorde kan jy dit definitief hoor, jy weet, ek sal heel dag weg, maar ek draai altyd saam met my hart. Natuurlijk. So, dit was... Hoekom is dit die deluxe uitgawe? Wat kry ons ekstra hierso? Ja, die deluxe uitgawe omdat ons nou Standing on the Edge, wat baie goed gedoen het op die Engelse radiostasies, het dit baie goed gedoen. So ons het besluit, kom ons skryf hom aan Afrikaans. Ons vertaal hom, Skouspel het my gevra vir hierdie jaar, kan jy Standing on the Edge vertaal? Toen doen ek het saam met Koenie de Villiers en... Wie het ek nog saam gedoen? Sê vir my. Nee, ek verkeer. Anyway, ons het Standing on the Edge in Afrikaans gedoen. Okay. Jy is alles vir my. Toen sit ons omhaal by die CD en ook die video vir Onbeskryflik. Natuurlik. Uit ons trouw video. Natuurlik. Ek is vir een keer ook in een keer daar in video. So klein, ek nie meer hare sien na in die ene. Ek onthou dat. En ek wil het net deel met die luisteraars daarbij. Terwyl ek net sê, hier is een deel van ons muziek, van ons trouw video. En dis die Onbeskryflik video op die nieuwe CD. En wat een mooi trouw was dit. Nou voor ons verder gesels, kyk ons eerst na Voorskou uit Kurt's nieuwe film, Ek Lief Jou. Net soos jylle kan, verwelkom asjeblief vir Dirk de Jong! Vir Dirk Groot is ons, is die eers lekker as sterkste, nog meer as meeste, beter as beste, van die oost door die weste, groter as groot is ons. I understand you have a very special competition. Can you tell us a bit more? It's very important. We're looking for that perfect girl. If you find her in Belgium or Britain or South Africa, it doesn't matter. E-mail system is het krijgt honderden vrouwen bellen ons op. Dankzij het oproep van een Zuid-Afrikaanse zanger, Dirk de Jong. Dat heeft hij gedaan in ons ontbijtprogramma. Hij wil iemand vinden voor zijn videoclip. Jouw verhaal. Dit is my dag. Dit is ons dag. Oké, dit is jou dag. Elke woord kruis die dag. Onbeskryflik, woorde kan het nooit verduidelik. Graflik met jou. Is Dirk de Jong? Spesdag. Baie geluk. Baie dankie. Ons kan nie wacht om te sien nie. Volgende week in Johannesburg word hy vrygestel. Ja, by Monty. Dit is een groot droom wat waar geword het. 3 juni is die fliek landwijd. Kurt, die acteur, jy lyk baie gemakkelijk. Baie geluk. Ek dink is een natuurlijke progressie van waar ek nou werk dier die jaar, weet, op die verhoog en wat ook al. Ek moet sê, ek baie respect gekry vir acteurs in die land na ek hierdie fliek gedoen het. Want om al die lijne te leer en wat ook al, en elke dag so vroeg op te staan, is harde werk. Maar ek het so geniet om hierdie fliek te maak, Ek Lief Jou, saam met Christine, saam met Ilse, saam met André Fransstein, dat ek weer, einde van die jaar, begin werk op een nieuwe fliek. Maar bykie oor dit, bykie later, want dit gaan een aksiebeleide fliek wees. Oor een aksiemovie, net Kurt. Wie is jou gunsteling akteur? My gunsteling akteur, ek dink het sal Anthony Hopkins wees. Love his face in Silence of the Lambs. Die hele ding, hy is definitief my gunsteling akteur.